Nou kom ons kyk gou-gou 'n bietjie na die toetsuitslae wat julle waarskynlik, ek sien daar is 'n hele klomp mense wat dit gedoen het van die toetsie wat ons op WhatsApp gesit het. Nou vir die ouens wat in die groen sone is die boodskap eenvoudig. Moenie wag tot die wa deur die drif is voordat jy na jouself kyk nie. Onthou, die meeste mense wat my kom sien, se wa sit al klaar vas in die drif. Hulle sit vas. Dit is 'n probleem. Ons moet eintlik die probleem begin aanspreek voordat hy regtig so groot raak. So omdat jou stelsel tans stabiel is en die lewe hanteerbaar voel, is dit nou die tyd om jou fisiese reserves op te bou. Dit beteken jy gebruik jou energie aktief. Jy gaan stap, hardloop, gaan gym toe, kry jou hande in die grond, gaan werk 'n bietjie in die tuin. En dit gaan hier oor om stres te onderdruk, nie om jou liggaam fisies sterker te maak nie. Dis net om meer aanpasbaar te wees. Hou jou geestesgesondheid in gedagte. Dis 'n baie belangrike ding om hierdie ding tussen jou ore baie mooi aandag te gee. Dis die laaste ding waaraan mense gewoonlik dink. So gebruik die tyd terwyl jy nog in die groen is om goeie gewoontes vas te messel, sal ons maar sê, sodat hulle outomaties inskop as dinge rof raak. Nou nommer 2, as jy in die oranje sone is, sal ons nou maar sê, dan begin jou rugsak swaar raak. En jy voel die vinnige senuweeagtigheid of ligte rusteloosheid inkruip op 'n permanente basis. Dit sê al klaar dat jou liggaam vir jou besig is om te sê jy het te veel hooi op jou vurk. Die heel eerste ding wat jy moet doen, is om 'n energie-audit te doen. Kyk baie mooi na jou dagboek. Kyk baie mooi na jou foon. Jy moet fisies begin spoed verminder en grense stel. Jy kan nie almal tevrede hou nie. Sny onnodige skermtyd, veral televisie en fone, uit. Veral laat in die aand. En begin bloot sê nee vir dinge wat jy agterkom nie regtig so dringend is nie, maar wat jy doen om ander mense tevrede te stel. Om die spanning wat reeds in jou spiere vasgevang is, ontlaai dit. Jy moet fisies beweeg. Gaan stap 'n draaitjie, strek net 'n bietjie, gaan loop 'n end, ja. Gaan strek. Skud letterlik die gemors van jou dag fisies van jou lyf af en jy sien hoe val dit emosioneel van jou lyf af. Nou vir die ouens of vrouens natuurlik wat in die rooi sone is, voel elke liewe ding soos 'n opdraande stryd of 'n pynlike poging. Jy is sonder rede uitgeput, senuweeagtig of voel dalk heeltemal waardeloos. En hierdie toestand is 'n logiese dinkproses van jou brein. Maar dit is nie prakties nie. Want jou brein is spiere oorlewingsmode. Jou brein het nou in ek moet oorleef stadium ingegaan. So jy moet jou gedagtes heeltemal, sal ons sê, uit jou onmiddellike skokomgewing uit wegvat. Vat jouself 'n bietjie op 'n rustige plek. Moenie so baie uitgaan nie. Moenie so baie drink nie. Moenie chain smoke nie. Dis nie goed wat vir jou help ontspan nie. Onttrek jou liewer. 'n Ander ding is,